Ek groet ons allemaal weer vandaag in daar die wonderlijke, heilige, beminnelijke naam, die naam van Jezus Christus, onze Heere. Baie dankie hart tot hart dat ons weer vandaag kan saam kuier in die teenwoordigheid van die Almachtige. Wat een voorreg het ons nie weer om vandaag rondom die woord van die Heere te kan vergader nie, om naar die stem van Jezus te kan luisteren in die Heilige Gees. Ach, dit is so wonderlik om die stem van die Heere te kan hoor en hy met ons te kan praat. Ek is so blij dat die Vader besluit het, dat Jezus in hierdie dag met ons sal spreek, dier sy gees en dier sy woord. Wat een voorreg het ons nie. Baie, baie dankie vir al julle liefde, julle ondersteuning, julle gebede. Baie dankie dat julle deel is van een groep manne en vrouwe reg oor die wereld, wat hierdie boodskappe aanstuur die wereld in, om die evangelie van Jezus Christus te verkondig. Dis waarvoor ons geroep is, ons is geroep om die evangelie van die Heere Jezus te verkondig. Ons is nie geroep om slim te wil wees nie. Ons is maar net eenvoudige manne en vrouwe, uitverkies deur God om in die eenheid saam te kan staan oor die waarhede wat God met ons deel in hierdie groep. En ek eer die Heere vir elk een van ons, wat in die eenheid saam met ons beweeg en in die liefde van Jezus vaststaan in sy waarheid. Baie dankie dat julle weer vandag saam met my kuier. Ek het lanklaas myself voorgestel, ek is Prof. Pieter van Wyk en my telefoonnummer is 072-409-1885. Ach, ons het goddelike tye in die Heere gehad hierdie naweek. Ek kan die gisterse diens vergeet nie. Wat een wonderlike ontmoeting, wat een wonderlike ervaring, hoe die Heilige Gees die woord bevestig en die Heilige Gees in mense se lewe werk en die woord van God mense se harte smelt. Ach, dis die mooiste as iemand in trane staan en die woord van die Heere werk in hulle harte en God ontvang al die eer vir dit. Ach, ek is lief vir Jezus, ek is lief vir sy woord, en ek is lief vir sy genade, en ek is lief vir die Vader, en die Heilige Gees. Kinders van die Heere, skies toch, ons het 'n paar gebedsversoeke. Michael Vieira het gevra dat ons sal bid vir sy seun, met 'n ernstige probleem, dat die Heere daar die man sal aanraak en genees. Annelie Eys het gevra dat hart tot hart vir my, vir Pieter sal bid, vir my stem, dat my stem volmaak en volkome genees sal wees. Baie dankie Annelie, ek waardeer dit. Dan moet ons bid vir Mariaan op Akkerman, haar hartkleppe gee probleme, en Monica Conradie het gevra dat ons vir haar sal bid. En dan het ons 'n gebedsversoek gekry, dat ons sal bid vir Gerry, sy hofsaak wat voor die deur lê woensdag, dat die wil van die Heere ook daar sal geskied, in die naam van Jezus, sy vroukie het gevra, ons moet bid. En dan moet ons bid vir Santi en André, dat God hulle sal kragtig ondersteun, met sy reddende regterhand, en dat die Gees van die Heere, Heere, 'n groot werk en krag in hulle lewe sal doen. Hart tot hart, kom ons bid saam, daarna 'n kort woord vanuit God se woord wat sal spreek tot elkeen van ons harte. Vader, ons kom vandag na U toe in die naam van Jezus. Here, wie is daar 'n God soos U? Here, waar in die heelal sal ons iemand vind soos U? Onder die aarde, op die aarde, Heere, in die hemele heen, in die heelal, o, daar is net een God, die God van Abraham, Isaac en Jacob, die God en Vader wat onse Heere Jezus uit die doodheid opgewek het. O, U is ons God. Heere, ons is so trots op U. U is 'n wonderlike God. U is 'n heilige, almagtige God. En Vader, baie keer
Gee ons al die eer aan Jezus en ons aanbid om en ons dank om, omdat hij aarde toe gekom het en ons eer die Gees van die Heere en ons dank om, omdat hij ons lei. Maar Vader, partij keer laat ons na om u te danken, u te loof en u te prijs vir Jezus en vir die Heilige Gees. En Heere Vader, ons wil vandag van hierdie geleentheid gebruik maak om ons leven op te offer vir u en ons harte oop te maak en vir u te sê, u is ons Vader. Al die eer en die lof en die prijs en die aanbidding kom u toe. Heere, ons besing u vandag, Vader van alle geeste, ons besing u, ons dig u lof toe, Heere, ons prijs u, ons aanbid u, want u is ons God en Vader. Vader, Jezus het gesê, as ons na u toe kom, kan ons in die naam van Jezus na u toe kom, en dan sal u vir ons gee wat ons vra. Ons wil vra vir Ernest, raak hom aan. Ons wil vra vir Annelie Eys se gebedsversoek om my stembande aan te raak. Ons wil vra vir Marianne Akkerman, Heere, raak daar die hartklippe aan. Ons bid saam met Monica vir haar. Ons bid vir Gerry se hofsaak. Heere, dat u daar een wonderwerk sal doen in die naam van Jezus. Ons bid vir Santi en André. Heere, u Gees, u wonderlike, soete Heilige Gees, onderskraag hulle, ondersteun hulle, gee hulle krag vir elke dag, is ons kinderlike gebed in Jezus naam. So bid ons dan nou ook vir elke man en vrou, seun en dochter op hierdie groepie. Heere, ons smeek u genade af op almal. Heere, laat die woord van u genade, Heere, deur wonders en tekens in elke lewe sal plaasvind en aangehoor word. Ons eer u daarvoor in Jezus naam en al die kinders van die Heere sê amen en amen. Kinders van God, weer eens baie welkom. Ons is besig in hierdie groepie om te praat oor die woorde van die Heere. Ons het saterdag gepraat oor hoe om te onderskei tussen die woorde van mense en die woorde van God en demone en die leuen en die waarheid. En ek het gesê dat ek julle sal help om dit te kan onderskei en die woorde van God in ons lewe te kan ontvang. Ek wil vandag met jou praat oor die gesag wat God jou as mens gee. Ek weet nie hoeveel van ons besef hoeveel mag en autoriteit ons as mens op aarde besit nie. Ons stryd, ek en jy, ons stryd is nie teen vlees en teen bloed nie, maar ons stryd is teen die bose geeste, die magte, die wêreldheersers van hierdie eeu. Ons weet dit, die woord van God leer dit, en daarom is het vir my belangrik om vandag 'n paar oomblikke met jou te praat oor die autoriteit wat God aan jou as mens gegee het. Ek sê altyd so, as ek voor God staan en ek kyk in hom, na hom en ek aanbid hom en ek staan voor sy troon onder die bloed van Jezus, dan weet ek wie ek is. Ek is gered deur sy genade. Ek is afhanklik van hom. Ek is diep, diep afhanklik van sy genade en sy liefde. Ek verstaan, as ek voor hom staan, dat ek daar staan, omdat Jezus die volle prijs betaal het vir my, om voor hom te kan staan. En in sy teenwoordigheid weet ek, ek is baie klein, weet ek,
dat ik is wie ik is, gereed uit genade. Maar kind van die Heere, wanneer ik omdraai en ik kijk naar Satan en ik kijk naar zijn demonische machten en ik kijk naar zijn werken en ik kijk naar dit wat hij doet, staan ik niet voor hem als een worm niet. Staan ik niet voor hem als een zwakkeling niet. Staan ik niet voor hem wat iemand wat bewe en bang is niet. Wanneer ik hom in die gezicht kijk, wanneer ik zijn boze machten in die gezicht staar, dan kijk ik naar hom als een koning en een priester en een gesalfde van een levende God. Een man wat gesalf is met en deur die Heilige Geest. Want ik weet wie staan achter mij nou. Nou staan die almachtige God achter mij. Hij staan achter jou. En wanneer ons weet dat ons weet, ons is in Christus Jezus onze Heere. Halleluja. Dan kan ons met oortuiging die duivel in die gezicht staar en sy machte en sy werke en sy demone en sy planne en alles wat hij met ons teen ons kom, kan ons weerstaan en oorwin, want ons is kinders van een levende God. Dan staan ek nie voor hom klein nie, dan staan ek voor hom met die wete, wie staan achter my? Wie rug steun my? Wie is die een wat gesê het, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie? Satan beroof, belieg en bedrieg en maak dood en slag en verwoes. Dis wie hy is, dis sy karakter. Hy kan nie homself keer of help nie. Hy is die vader van die leuen. Hij is een mense moordenaar. Hij is Godse vijand. Hij is ons vijand. En al manier om hom te oorwin en hom te oorkom en hom te weerstaan is deur die woord van God. Nummer 1 sê die skrif vir my baie duidelik. Onderwerp jou aan God. Weerstaan die duivel en hy sal van jou af wegvlug. Ek wil vanavond vir jou sê, kind van die Heere, ons kan hierdie Bybelboek ken uit ons kop uit. Ons kan hier die woord quoteer soveel as wat ons wil. Ons kan 70 grade verkry in die theologie. En ek is lief vir theologie. Ek hou daarvan om het te doseer. Ek hou daarvan om het te bestudeer. Ek is lief vir die woord van die Heere. En ek hou daarvan as die Heilige Gees sy woord in my hart oopbreek. Maar ek kan al hierdie dinge ken, kan al hierdie dinge weet. Maar as een skrif wat ek moet met jou deel, as ek nou vandag vir jou sê, ek en jy besit autoriteit groter as wat ons dink. As ek vandag vir jou sê, ek en jy is in staat om die onmoontlike te kan vermag, dan sê ek het nie ligtelik nie. Dan sê ek met die wete dat ons kan. Deur en in Christus Jesus en die woord wat God in ons mond geplaas het. Maar as een ding wat ek en jy nooit moet vergeet in hierdie strijd wat ons in is nie. En dit is die volgende. Jakobus 4. En jy kan die hele gedeelte gaan lees en bestudeer. Jakobus 4 sê vir my, ek lees vanaf vers 6. Maar hy gee groter genade. Daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Ek het ter inleiding van vandagse boodskap vir jou vertel. As jy voor God staan, moet jy weet wie jy is.
moet je besef wie jy is. Jy kan niet voor God staan met een trotse bors nie. Jy staan voor God als een nederige, gereide, uit Gods genade, versoen door die bloed van die kruis. Jy moet weet wie jy is als jy voor hom staan. Jy moet het besef. Jy moet weet, jy staan voor die Heilige, die Almachtige. Daar kan nie hoogmoed in jou siel gees en of in jou hart wees nie. Ja, jy staan voor hom as 'n oorwinnaar. Jy is in Christus Jesus gesetel as 'n koning en 'n priester vir hom. En ons weet dit, maar voor hom staan ons as nederige manne en vrouwen van God. Halleluja. God weet wie ons is. Hij ken ons en hij weet wat er positie ons beklee in Christus Jesus. Hij is bewust daarvan. Maar voor die troon van God die Vader, staan ik niet met hoogmoed nie. Ek steek niet my bors uit met trots voor hom en sê, ek is Pieter nie. Nee, voor God weet ik en ik is nederig voor hom. Al weet ik wat hij voor mij gedoen het en wat de positie ik in Christus beklee. Ik hoop julle verstaan wat ik voor julle sê. En dan sê die woord van die Here. Hij weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. En kind van die Here, hier is die sleutel. Hier is die sleutel wat ek nou vir jou in jou hand gaan gee vir die woord van God om in jou mond oorwinning te bring in jou lewe. Onderwerp julle dan aan God. Weerstaan die duivel en hij zal van julle wegvlug. Daar is een vereiste, een geweldige groot vereiste, vir my en vir jou om te kan staan voor Satan, meer as 'n oorwinnaar. En dit is om onszelf te onderwerp aan die gesag van God. Gesag speel 'n baie belangrike rol. Ek erken die hoogste gesag in my lewe is die woord van God. Die woord van God. Wat uit sy mond uitkom, ek onderwerp my. Ek moet, ek kan nie anders te nie. Want hy is die hoogste gesag. Jesus het gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Ek onderwerp my, jy onderwerp jou aan God. Ons weerstaan die duivel en hij zal van ons al wegvlug. Die duivel is niet een speelmaat nie. Luister vandaag wat ik voor jou sê. Satan is niemand zijn speelmaat nie. Jezus heeft nooit met hem gespeeld nie. Jezus heeft nooit tijd onnodig aan hem afgestaan nie. Jezus heeft hem oorwin met die woorden. Daar is geschreven. Daar is geschreven. Hij die woord van zijn Vader gebruik om die duivel te oorwin in die woestijn. En die woord daarna in zijn mond heeft die koninkrijk van duisternis vernietig, omdat die woord van God in zijn mond gezag gedraaid. Daarom het die disciples en die mense in baie stede uitgeroep, wat vir 'n woord is dit, dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam, dat die duivels en demone onder sy gesag hulle self neerbuig. Wat vir 'n woord is dit? Maar jy sien, kind van die Here, Jesus het 'n geheim gehad. Ek weet nie of jy dit weet nie. Jesus het 'n geheim gehad. En ek wil vir jou daardie geheim vertel. Jesus het gestaan en gesê, ek het gekom
om die wil van mijn Vader te doen. Jezus was die hele tijd onder die gezag van zijn Vader. Die hele tijd. En nou leer die Bijbel mij iets. En ik wil je nou mooi horen wat ik nou veel gaan lees. Luister mooi. Die woord van die Heere leer mij in Hebreërs die 5e hoofdstuk. Hij wat in die dag van zijn vlees, gebede en smeekinge met sterk geroep en tranen aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red en ook verhoor is uit angst. Hij, al was hij die seun, het gehoorzaamheid geleer uit wat hij geleid het. Jezus het gehoorzaamheid geleer uit wat hij geleid het. Die Bijbel sê dat Jezus was gehoorzaam tot die dood. Ja, zelfs die dood aan die kruis. Hij het hom onderwerp en dier sy onderwerpen aan die gezag van zijn Vader, het hij die koninkrijk van duisternis verwoes dier die woorde daar is geschreven. En kind van die Heere, ek wil vandag sê dat als daar een ding is waarna ek en jy moet streven, en dit is gehoorzaamheid. En baie mense bid en sê, Heere, maak my gehoorzaam. In die oomblik as daar dinge kom waar deur hulle ly, dan onttrek hulle. Sê hulle, nee, dis nie die Heere wat my nou hierso laat ly nie. Hierdie is nou seker die duivel. Onderwerp jou aan God, want ek glo met my hele hart, elkeen van ons, wat op hierdie aarde is, wat kinders van God is, wil oorwinnaars wees. Ek wil 'n oorwinnaar wees. Ek wil 'n oorwinnaar wees onder alle omstandighede, onder alle druk, onder alle leiding, onder alle, maak nie saak wat my pad langs kom nie. Ek wil meer as 'n oorwinnaar wees. En ek en jy weet, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Ons stryd is teen die bose magte, die owerhede, die heerskappy. Kom ek lees dit vir jou. Daar's iets wat ek wil hê jy moet raak lees saam met my vandag. As jy wil blaai jou Bybel gou vir my na Efesiërs. Die 6e hoofstuk toe. Efesiërs die 6e hoofstuk. Ek wil net hê jy moet iets saam met my lees en iets raak sien. Die Bijbel, ek gaan vanaf vers 10 lees, as dit reg is met jou. Eindelijk, my broeders, word kragtig in die Here. En in die krag van sy sterkte, trek die volle wapenrusting van God aan. Sodat julle staande kan bly teen die liste van die duivel. Ek vra altyd vir mense, wat een grap maak oor Satan, oor die duivel en oor die boosheid en soane. Vraag vir hulle, kom maak julle sulke grappe? Kom dink julle die duivel is 'n pushover? Terwyl die Heilige Gees ons waarsku, hy loop rond soos 'n brullende leeu om te soek en te verslind en te verwoes en te slag wie hy in die hande kan kry. Hoekom dink ons, God gee ons 'n wapenrusting, as God weet, die duivel is niks nie. Hoekom? Hoekom dink julle gee God ons 'n wapenrusting, as die duivel dan niks is nie? Hier kom die woord, die Heilige Gees, en praat met ons en hy sê, trek die in die krag van sy sterkte, in die krag van sy sterkte, moet ons die volle wapenrusting van God aantrek, sodat ons kan staande bly teen die liste van die duivel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis, die owerhede, die magte
teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeuw. Teen die bose geeste in die lig. En wanneer die apostel en die Heilige Gees hier met ons praat, praat hy nie oor owerhede van die aarde nie. Hy praat nie teen magte van die aarde nie. Hy praat nie van wêreldheersers van die aarde nie, maar van die duisternis. En teen die bose geeste in die lig. Daarom het ons die volle wapenrusting van God nodig. Om teen hierdie goeters te beklei. En al manier hoe ek en jy oorwinning kan kry oor dit, is deur die woord van God in ons mond. Want deur die woord van God in ons mond kan ons verwoes wat verwoes moet word en bou wat gebou moet word. Maar die sleutel is, onderwerp jou aan God, weerstaan die duivel. Goed, ek wil hê ons moet net nog so 2 of 3 verse lees en as ons môre aand, as die Here my lewe spaar, verder gaan. Wie van julle wil oorwinning hê? Ons allemaal wil, né? Amen. Die Bybel sê in 2 Korintiërs 6 vers 7. In die woord van die waarheid. Ek hou daarvan. In die woord van die waarheid. In die krag van God. Deur die wapens van geregtigheid in die regter en in die linkerhand. God gee vir ons wapens om mee te beklei. Dan sê die Bybel in 2 Korintiërs 10 en ek lees vanaf vers 3. Luister nou mooi. Ek wil regtig hê, hart tot hart, met 100%, as die liggaam van Jesus Christus en deel van die liggaam van Jesus Christus, dat julle elkeen absoluut in oorwinning sal lewe. Dat hierdie tormenting van Satan in julle lewe sal stop in die naam van die Here. En dat hierdie siek maak en hierdie seer maak en hierdie hartseer en hierdie pyn en hierdie verwerping en al die dinge wat daarmee gepaard gaan, sal julle oorwinning oorkry, oor verslawing, oorwinning sal kry. O God weet, dis my begeerte, dat julle dit sal kry. En kind van die Here, as ek kon nog die R1 in my hande vashou, kon ek soveel patrone uitskiet as wat ek wil. Dit sou geen verskil aan geen demoon maak nie. En op die grens het ek baie rondes afgevuur. En ek wil vandag vir jou sê, dat die wapens wat God ek en jou gee, ja, partykeer voel ou, jy wil jou hande gebruik en regtig waar iets aan iemand doen. Maar ons vergeet, ons stryd is nie teen mense nie. Ons stryd is teen die bose geeste. Daar sit een wapen teen Satan. En dit is die woord van God. Want die woord van God is die hoogste gesag. Luister mooi wat ek vandag vir jou sê. Is die hoogste gesag. Daarom preek ek dit al vir maande en weke lank. Aanvaar God se woord as die hoogste gesag. Daar is altyd 'n rede hoekom ek iets sê. Ek word gemotiveer deur 'n rede en 'n motief om iets te sê. Ek het dit by my vader geleer. Hy het my geleer dat wat hy sê, sê hy nie daarna, ag ekskuus, ek het 'n fout gemaak nie. Of, ekskuus man, ek het dit nie regtig so bedoel nie. As God iets gesê het, het hy dit gesê. En hy sê altyd iets met 'n rede. So ek wil graag hê, uit my hart uit, dat elkeen van julle in oorwinning moet wees. En daarom wil ek hê julle met die woord van God aanvaar as die hoogste gesag. Hoor wat sê ek 2 Korintiërs 10. En ek sien my tyd loop uit, ek sal moet gou maak. Ek lees vanaf vers 3. En hoor my lied, ek gee om vir elkeen van julle, ek gee om vir die kinders van die Here. Ek gee om vir die skepping van God. Regtig, uit die diepte van my hart uit.
Ik zal niet elke dag hier zitten met jou praat, als ik niet omgee en lief is vir die skepping van God nie. En jij is die skepping van God. Ik is lief vir jou. En ik wil jy moet in oorwinning lewe. God weet, ik wil jy moet in oorwinning lewe. En betekent keer ja, is die woord hard, en betekent keer is die woord regheid. Maar ik kan het niet anders te lees, as wat het in die Bijbel staan nie. Maar luister hierna. Ons het nou Jakobus 4 vers 7 gelees, en vers 6 en 7. Maar nou wil ik 2 Korintiërs 10 lees. Hy sê in vers 3, want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die strijd niet volgens die vlees nie. Van die wapens van ons strijd is niet vleeslik nie, maar krachtig deur God om vestings neer te werp. Terwijl ons plannen verbreek en elke skans wat opgewerp wordt tegen die kennis van God en elke gedachte gevangen neem tot gehoorzaamheid aan Christus en ons gereed hou om elke ongehoorzaamheid te straf wanneer jylle gehoorzaamheid volkomen is. Hier is die tweede sleutel tot een leven vol succes. Een christelijke leven wat je daar die zekerheid kan geven dat jij is meer als een oorwinnaar. 1. Onderwerp jou aan God. 2. Wees gehoorzaam. Gehoorzaam aan die Almachtige. Als Satan het kan regkry om ons ongehoorzaam te maken, of ons niet aan God te onderwerp nie, dan krijg je houvast plek in jouw leven. En dan kan je maar gras maken zoveel als wat ons wil. Ons kan tekeer gaan zoveel als wat ons wil. Dan weet hij. Dan weet hij. Het is een zwak plek in ons leven. Maar ik en jij gaan hem ons vanavond bid. En ik en jij gaan hem ons vanavond vir die Heere vra. Ons te help. Om nederig voor hom te verkeer. Om ons te onderwerp aan hom. En ons te help om gehoorzaam te wees. Want dis die drie sleutels tot een machtige leven in Christus Jezus. Halleluja. Vader, ons kom vanavond naar u toe met een gebed. Met een smeekgebed. Heere, u skepping, u mense, u kinders, is uit u gebore om meer als oorwinnaars te wees. Daarom wil ik bid vanavond dat u hulle dit zal maken. Dat die woorden van God in hulle mond, die vestings van Satan, die houvas van die hel op ons mensen, dat hulle woorden daar die machte zal breken. Want hulle woorden zal u woorden wees. Vader, vul ons met u woord. Maar dan kom ons ook vandaag en ons kom vra vergifnis. Waar ons onszelf niet aan u wil onderwerp het nie. Waar ons niet gehoorzaam was aan uw woord nie. Ons vra vergifnis. Ons wil bid, Heere, leer ons, lei ons en help ons in die hele waarheid. En hou ons vast in die holte van die hand. En Heere, ek weet vandaag wie ek aanbid. Hart tot hart, se mense en allemaal wat luister en ingesluit is in hierdie gebed, weet wie ons aanbid. En Heere, ons is nie een klomp verloorders nie. U het ons oorwinnaars gemaakt in Christus Jezus onze Heere. Wees ons genadig. Laat die woord van genade bevestig word in ons leven door wonders en tekens. Dis ons kinderlijke gebed
vir mekaar. In Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. Wonderlike mense, die van julle wat nog môre aand saam met ons gaan wees, ek praat môre aand met julle DV. Jesus liefde en onthou wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar en bid vir mekaar. Ons is selfs môre aand weer. Tot ziens.